Die reeks oor wat God van ons verwag. Onderhou God se gebooie. As julle my liefhet, sal julle my gebooie bewaar, en ek sal die Vader bid en hy sal julle 'n ander trooster gee om by julle te bly tot in ewigheid. Wie my gebooie het en die bewaar, dit is hy wat my liefhet. En wie my liefhet, hom sal die Vader lief hê, en ek sal hom lief hê en my aan hom openbaar. As julle my gebooie bewaar, sal julle in my liefde bly, net soos ek die gebooie van my Vader bewaar en in sy liefde bly. Dit het ek vir julle gesê, dat my boodskap in julle kan bly en julle blydskap volkome kan wees. Hieraan weet ons dat ons die kinders van God liefhet, wanneer ons God liefhet en sy gebooie bewaar. Want dit is die liefde tot God dat ons sy gebooie bewaar, en sy gebooie is nie swaar nie. En daar kom een na hom toe en sê vir hom: Goeie meester, watter goeie ding moet ek doen dat ek die ewige lewe kan hê? En hy sê vir hom: Waarom noem jy my goed? Niemand is goed nie, behalwe een, naamlik God. Maar as jy die ewige lewe wil ingaan, onderhou die gebooie. Onderhou God se gebooie.